Goeiedag vrienden. Baie welkom dat jy weer saam met my kom kuier hier in my huis. En dankie dat ek in jou huis saam met jou weer eens kan kom kuier. Ek hoop jy het so erg cabin fever soos ek nie. Maar die huis raak nou maar na so lang tyd stil. En mens wil graag uitkom. En mens wil graag weer die natuur gaan beleef soos ek wat lief is vir die natuur. Maar hoe kan sy? Ons is hier saam en ons gaan weer saam sit rondom Godse woord en net weer eens leer en ervaar dit wat hy vir ons in store het. Maar voordat ons begin, kom ons bid net saam. Here, baie dankie dat ons weer eens op 'n dag soos die by mekaar kan wees, al is ons nie fisies by mekaar nie en ons elkeen by ons huis is ons nog steeds saam in die gees, saam in gevoel tot gevolg van wat God vir ons in store het. En ons sê vir jy baie dankie in Jesus naam. Amen. Nou ek wil gaan vandag met jou gesels en dit wat ek met jou wil gesels is dat Jesus is die koning. Maar ek wil jou heel eers terugbring van waar ons begin het en dit was Vrydag met die kruisiging waar ons Paasnaweek gevier het en ons daar het die belewenis gehad het tot Sondag met die opstanding. Maar ek wil jy met saam met my gestap in dieselfde skoene as die disippels. Vir plus minus 3 jaar het hulle saam met Jesus gestap en het hulle gesien dit wat hy gedoen het, hulle het gehoor wat hy gepraat het en hulle het ervaar hy is God. Petrus kom en hy sê vir Jesus, hy sê, ek sien dat hy is die seun van God. So hulle het die idee gaf wie hy is, en hulle het gesien al die wonderwerke, dan op die dag, toe hy gesterf het, dink net hoe is hulle gevoel het, dalk verlore, dalk het hulle hele missie, hulle hele purpose in die leven verloor, baie oomblik, want hulle het geglo, hy is die Messias, en dan op die Sondag, toe hy opgestaan het, en soos wat ek laas week gepraat het en het ek gesê, dit was 'n radikale opstanding, want daai opstanding het 'n effek selfs tot in vandag in ons lewens, deurdat hy die opgestaane Jesus is. Maar nou, beleef ons nog steeds dat hy is koning, hy heers. Maar, ons sien dit nie. En net voordat hy opgevaar het, kom hy, en hy praat met die disippels daar op die berg, en hy sê vir hulle hierdie belangrike woorde, wat vandag ook vir ons nog soveel belangrik is, en ons noem dit die groot opdrag. En dit is Matteus 28 vers 19 tot 20, wat sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dan sê hy, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Amen. Maar as ons vandag kyk, is dit moeilik om te glo dat Jesus nog steeds reeds hier is. Want as jy kyk na hier rondom jou, wat in die wêreld aangaan, as jy sien al die moeilikheid, as jy sien al die hartseer, as jy al sien al die struikels waar dit almal van ons gaan, as jy sien dat jy is in nou hierdie tyd van waar ons in hierdie historiese gebeurtenis in die wêreld ons self bevind, hierdie lockdown van 'n krisis, is dit moeilik om te sien dat hy hier is. Maar hy hier is. Maar hy hier is op 'n vreemde manier. Want jy sien ons het hierdie gedagte in ons lewens gekweek van vroegtyd in die kerkgeskiedenis dat ons moet sy heerskappy soek, maar nie nou al nie. Vir eendag. Eendag wanneer hy weer kom of eendag as ons hemel toe gaan, dan gaan ons die koninkryk van God sien. Maar dit is nie hoe hy dit hierso vir ons gelos het nie. Hy het dit vir ons gelos, deurdat ons moet besef dat hy is nou al
reeds koning, dat hy nou al reeds heers, maar hy heers op 'n vreemde manier. Maar hoe heers hy? Hy heers deurdat hy vir ons stuur. Hy heers dat hy vir ons het die opdrag gegee wat ons nou net so pas gelees het in Matteus 28, dat ons moet gaan. En in die gaan, heers hy saam met ons. Dus, beteken dit, dat ons lewe op 'n nuwe manier, en hierdie nuwe manier van leefwyse, is deur te leef as gestede. Kom ons pos net gou 'n bietjie daarby. Hoe leef ek as 'n gestede? Ek leef as 'n gestede, deurdat hy heers, daar in my lewe, in my huishouding, daar by die werk, daar by die skool, daar by die omgewing waar ek beweeg, daar by die kerk. En ja, dalk is dit ironies wat jy sê, maar hoe leef ek as gestuurde as ons juist nou in 'n lockdown is? Ons is nie vir ewig gaan ons in hierdie situasie wees nie. En dan daar waar jy beweeg, daar waar jy jouself bevind, hoe jy leef, gaan getuig hoe hy heers in jou lewe. Kan jy vandag getuig dat jou lewenswyse, dat jou manier van leef, getuig dat hy die koning is? Dat hy die koning is van jou lewe? Dat hy die koning is van jou huishouding? Dat hy die koning is van jou werk? Dat hy die koning is van jou omstandighede, van jou probleme? Hy heers op 'n hele ander manier, as wat die demokratiese manier van die wêreld is. Die wêreld se demokratiese manier is, ons kies iemand, en ons stem vir hom in, om te heers oor ons lewens in 'n land. Maar Jesus se manier van heers is, gaan, en gaan leef my beginsels, gaan leef die manier hoe ek jou geroep het, en leef dit uit, so dat mense my sal vind, deur jou leefwyse, deur jou manier van leef. Dit maak het bietjie anders, want ons is geleer dat evangelisasie is, dat ons uit sal gaan, en net gaan praat, en vertel hoe Jesus, maar eindelijk, is ons lewens, so 'n manier van evangelisasie leef, dat mense by God moet uitkom. Nie net die apatie, want mense het lank genoeg al gesê vir die kerk, vir ons, vir my en vir jou. Moenie net met my apatie, wys vir my. En is dit nie eintlik maar hoe God ons eintlik maar uitgestuur het? Leef so, dat ander mense jou sal wil volg, hoe jy leef. Ja, selfs in 'n krisis soos vandag, ons manier van anders dat hierdie situasie hanteer, moet mense lus maak om by God uit te kom. Ons manier van praat, juis in moeilike omstandighede, moeilike situasie, moet mense lus maak om anders te wil leef. So my uitnodiging aan jou vandag is Jesus jou koning? Leef na uitgestuurde daarna buite toe. Begin eers dat daar hier waar jy nou in lockdown is, by jou familie, begin na anders te praat, begin na anders te leef, en dan wel die dag wanneer ons weer by mekaar kom, en leef ons anders te, leef ons met 'n nuwe manier, maar dan, gee Jesus ook 'n belofte in vers 20, Matteus 28 vers 20, en hy sê, ek is met julle, tot aan die volleinding van die wêreld, sê die vertalings, en ons dink dan, ja, dis wanneer Jesus weer gaan kom. Ja, dis wanneer hy weer gaan kom. Wanneer hy weer op die wolke kom, en elke oog om gaan sien, dan gaan hulle sien, dat hy is die koning, en hulle gaan buig en sê, hy is waarlik die koning. Maar, hierdie tekstvers, die Griek sê daar so, aan die volleinding van die wêreld, dit moet eintlik wees, aan die volleinding van die era. Nou, wat beteken dit? Hierdie era,
Daar was 'n ander era gewees. En hierdie era was so of die bose 'n grip op die wêreld gehad het. Dat hulle alleen reg gehad het om te mag heers oor mense. En hier kom 'n nuwe era. Dis hoekom Jesus toe hy op aarde gekom het, hy gesê, "Nou is die koninkryk van God hier met julle." Dis 'n begin van 'n nuwe era. En die bevestiging van hierdie era is toe hy gesterf het aan die kruis. Wat die bevestiging daarvan is, hy is die oorwinnaar. En toe hy gesterf het en hy opgestaan het, beklemtoon net weer eens sy koningskap. En dit is wat die vorige disippels geglo en geleef het. Hy is koning. En daarom het hulle met 'n blymoedige gesindheid hierdie storie gaan vertel en leef oral waar hulle beweeg het. En ek wil afsluit met die volgende, met dit wat ons laas week gepraat het in 1 Korintiërs 15 vers 25 en 26, gaan net weer eens vir jou net meer sin maak. En dit is, hy sê, hy, dit is nou Jesus, moet as koning heers, en ek het gevra, jy is hy in jou leef, totdat die Vader al sy vyande aan hom onderwerp het. Hoe doen hy dit? Hierdie vyande wat ons nou beleef in hierdie bose wêreld word onderwerp in die heerskappy van my en jou lewe. Dis op 'n hele ander manier wat ons dink. Dis op 'n hele ander manier van leef. Wanneer hy onderwerp het, dan die laaste een vernietig is die dood. En dit is wanneer hy dan weer kom, soos wat hy beloof het in Matteus 28. Want hy elke oog gaan sien en gaan buig. Hy is die heerser en die koning van ons lewens. My uitnodiging aan jou vandag is hy jou koning? Dalk is dit nou 'n tyd in hierdie omgewing waar ons onsself nou bevind van lockdown, om net weer te gaan besin. Jesus is die koning, maar is hy my koning? Hier is hy in elke aspek en gebied in my lewe. Elke dag. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons tot die besef kan kom. U is koning. U heers alreeds in hierdie wêreld. My Heer is Jesus in my lewe. Dankie dat u vir ons bevestig dat u ons in ons lewens kan heers en moet heers. Mag dit so wees. In Jesus' naam. Amen.